Tudor Shaft is moontlik die beroemdste plakkergemeenskap in die hele wêreld. Omdat hy bo op 'n radioaktiewe brandpunt is, volgens sommige wetenskaplikes met lesing selfs hoër as die verbode sones by Chernobyl. En omdat een vrou dit onophoudelik in die internasionale kolle gehou het, ten spyte van baie pogings deur die myne en die staat om haar stil te maak. Mariette Liefferink is die uitvoerende hoof van die Federasie vir 'n Volhoubare Omgewing. Een van Mogale City, oftewel die groter Krugersdorp se probleme, is dat dit is waarheen baie van die arm werklose mense uit ander wêrelde heen kom op soek na werk op die myne en die droom van 'n beter lewe in Gauteng. En as hier nie werk of verblyf is nie, bou hulle krotte op enige stuk oop grond en raak dan hier gestrand in 'n stryd om oorlewing. Die mense van Tudor Shaft gemeenskap is 'n goeie voorbeeld. Hulle het eintlik hulle self so gevestig op een van die myne se grond. Ironies genoeg het die myn nie gehelp nie, maar eenvoudig 'n uitsettingsbevel gekry en toe skuif die plaaslike owerheid hulle hierheen, met die belofte dat dit net tydelik is terwyl daar vir hulle huise gebou word in Kagiso. Dit was in 1996. Ons praat van in 1996, wanneer hierdie uitsettingsbevel uitgereik is en die mense geskuif moes word. Daar was wel baie duidelik gesê dat dit net 'n tydelike situasie sou wees en dat die gemeenskap wat geskuif is weer hervestig sou word in meer formele behuising wat dan nou sou ontwikkel word met tyd. Die bedreigings is veelvoudig. Hier is nie krane met skoon water nie. Hulle moet hulle eie kos hier in die giftige grond plant en met giftige water nat lê om nie van die honger om te kom nie. Dan is daar die bestraling. Daar is die radongas wat deur die hitte se vloere opstyg. Daar is die ewige radioaktiewe stof wat op alles land en ingeasem word deur almal. En natuurlik die grond wat via die hande, kos en enige ander manier deur die mond in die liggaam beland. Al hierdie vorms van blootstelling is potensieel dodelik. Die kennis is daar. Jy gaan nou nie noodwendig dood neerslaan die oomblik as jy van hierdie stof inkry nie. Maar die kans is goed dat jy op een of ander stadium een van 'n klomp siektes kan kry, insluitende 'n hele reeks moontlike kankers. En nie noodwendig jy nie, dit kan selfs 'n paar geslagte neem voordat jy die siektes kop uitsteek. En omdat daar nog nooit 'n epidemiologiese studie gedoen is nie, kan niemand vir 'n feit die vinger wys en sê daai kanker is veroorsaak deur daai dag op die myn ook nie. En onthou nou, hierdie is arm mense, so hulle is al klaar gekompromiteer met hulle immuniteitstelsels en hulle algemene gesondheid. So hulle is vatbaar vir hierdie goed. Maar wat my ontstel hieraan, is dat die kernkragreguleerder, die NNR, wat self sê dat hulle mandaat is om verantwoordelikheid te neem vir die gesondheid van die publiek waar dit kom by radioaktiwiteit, met al hierdie kennis, dit nie die moeite werd geag het om die plaaslike owerheid, wie se werk dit nou weer is, om iets daaraan te gaan doen, in te lig nie. Nee, hulle moes dit in die koerant lees. Die stadsraad het te wete gekom van die ondersoeke wat op Tudor area gedoen is deur die pers. Ons het nooit enige formele verbintenis gehad of kontak gehad met die kernreguleerder of met departement van mineraalhulpbronne. Mettertyd het die internasionale druk vanweë die wêreldwye mediadekking, wat hoofsaaklik deur Mariette se onophoudelike werk veroorsaak is, ondraaglik begin word vir die staat, wat planne het om vorentoe 'n al hoe groter wordende rol as internasionale kernmoondheid te speel. Van ontkenning van die probleem het die NNR traag beweeg na erkenning dat daar wel 'n probleem is, maar ontkenning oor wie se verantwoordelikheid dit is en wie iets daaraan moet doen. En toe die druk in die internasionale media en plaaslik al hoe groter bly word, het hulle skielik tot aksie oorgegaan. En wat volgende gebeur het, is dat hulle, sover ons kon vasstel, sonder behoorlike konsultasie met die mense wat daar bly, wat na alles tog nog steeds mense is, die gevreesde rooi mure ingestuur. Hulle het al die hitte plat geslaan, die sinkplate en ander goed agter op 'n vragmotor gelaai en het gaan aflaai, nie waar nie, 'n paar 100 meter van daar af aan die voet van 'n ander mynhoop. Om hulle buite die kollig te kry, sal ons maar sê. En so moes almal trek. Dis nou almal behalwe David. Want David het verseg om te trek totdat hy sy beloofde huis in Kagiso kry. Selfs al het hy vreemde sere op sy lyf en moet hy die kos eet wat hy binne in die mynhoop plant.
En toe ons vroeër vanjaar weer by hom gaan kuier het, het dit nog slegter gegaan. Die gemeenskap is teen hierdie tyd al so versplinter omdat al die politieke partye wetywer om munt te slaan en 'n paar stemme te wen in die volgende verkiesing, dat hulle nou al onderling stry. In die proses het iemand David se mielies en patats kom vergiftig. En nou moet hy maar loop en leë plastiekbottels optel om te gaan verkwansel vir 'n happie kos. En toe ons nou die dag weer daar kom, is hy weg. Sy huis is glo afgebrand en niemand weet waar David is nie. Maar die stof en die radon en die radioaktiwiteit is nog steeds hier. Mariette se rol in hierdie stryd was waarskynlik grootendeels verantwoordelik vir die feit dat die minister haar gevra het om op die raad te dien van die NNR, juis om die armer gemeenskappe se stem te wees. Maar dit het nie gewerk nie en daarom het sy onlangs te midde van groot omstredenheid bedank. Net hierna, Mariette verduidelik en die NNR ook. Mariette voel dat haar rol op die raad van die kernreguleerder haar werk eintlik lam gelê het. As sy kwessies binne in die raadsaal geopper het, het hulle graag gesê dat sy dit liewer van buite af deur haar nie-regeringsorganisasie moet doen. Maar wanneer sy dan die kanaal gevolg het, het dit op niks uitgeloop nie. Dit was my insien, my opinie, my ferm opinie en respekvolle opinie dat ek aangestel was deur die minister van Energie om te dien op die raad van die bestuursraad van die kernreguleerder om die gemeenskap se kwessies te verteenwoordig. Ek was nie die geleentheid gegee om enige van die kwessies op te haal nie. Mariette voel dat die NNR nie sy wetlike plig nakom nie. Ek wil ook net noem dat dit my ferm oortuiging is dat die nasionale kernreguleerder se fokusarea, die mandaat volgens die nasionale kernreguleerder wet 47 van 1999 is om die publiek, die omgewing en ook eiendom te beskerm teen kernkragskade. Dit sluit ook aan radiologiese kontaminasie of skade. We deal with those issues in terms of assuring that, for example, the workers are not unduly exposed to excessive levels of radiation in the mining context. We also have to deal with issues that relate to general issues of exposure of the public to radioactive elements, particularly when it comes to issues of historical mines and legacies that were left unrehabilitated. That would fall within our mandate as well. Wat betref die mynbou, daar is meer as 430.000 ton uraan wat gedeponeer is op 270 mynuitskotfasiliteite. Dit is die mynhope. Dit is 'n aansienlike bron, nie net alleen van toksiese besoedeling van water en die lug nie, maar ook van radiologiese risiko's. Behalwe dit is daar volgens die nuwe verslag, ek het ook gesit op die bestuurskomitee van hierdie verslag van die Gautengse Departement van Omgewingsake en plaaslike ontwikkeling, het daardie verslag aangedui, daar is ongeveer 374, hulle verwys na dit is mine residue areas. Hierdie mine residue areas is almal geklassifiseer as radioaktief. Dit is ook bevind dat tussen 1,6 en 6 miljoen mense, veral in informele nedersettings woon of op of aangrensend aan hierdie radioaktiewe mynuitskotfasiliteite. En dit was my ferm opinie en is nog steeds dat die nasionale kernreguleerder se mandaat moes hulle beweeg het om hierdie kwessies aan te spreek. Met ander woorde, daar moes regulatoriese besluite geneem word om byvoorbeeld te beperk dat mense sekere restriksies of beperkings plaas, dat mense nie ontwikkelinge, residensiële ontwikkelinge of landbou byvoorbeeld bevorder in hierdie areas nie, dat mense gereallokeer word of verhuis moet word indien hulle daar bly, want dis gewoonlik mense wat uiters kwesbaar is mense met baie hoë vigspersentasies of ook kroniese en akute wanvoeding. We're not an implementing agency. What we are is actually a regulator that basically is empowered in terms of the Act to issue certain directives and instructions in terms of what needs to be done.
Deel van die probleem volgens Boyce is dat die NNR eintlik net 'n raadgewende orgaan is. Boonop sê hy, het die ander departemente dikwels belangriker prioriteite. Of course, it goes to the issues of the fiscus and, ability from a point of view of resources of the local municipality to provide for that. But I'm certain that you're also aware that, fencing would not necessarily present a lasting solution. People break fences, they steal fence, they steal copper cables and all of those issues. So, you want to actually move towards a situation where there is appropriate rehabilitation of these sites in a manner that would not create, radiation or environmental hazards to these individuals. Maar dis ook nie die hele probleem nie. Die houding van baie van die staatsdepartemente laat ook veel te wense oor. Ons sukkel byvoorbeeld na 'n hele paar jaar om gesaghebbende onderhoude te kry oor beide suurmynwater en radioaktiwiteit met die departemente van gesondheid, omgewingsake en minerale en energie, oftewel mynwese. En moenie dink dis net ons wat sukkel nie. Toe een van die staat se ander nie-implementeringsorgane, die Kommissie van Menseregte, vroeër vanjaar ondersoek ingestel het na die hele kwessie van suurmynwater, wat natuurlik radioaktiwiteit insluit, het nie een van hierdie staatsdepartemente opgedaag om die verhoor by te woon nie. Nie eers die NNR was daar nie. With regard to the Nuclear Regulator, it has a role to play. Sometimes it scopes its role too narrowly. We believe that there is a significant amount of engagement that can and should happen with the regulator and with the government, because the regulator's role is very clear in a situation where there's potentially radioactive material as part of the discussion. En, ten spyte van al die wetenskaplike studies en verslae en werkswinkels wat al gedoen of gehou is oor die gevaar wat die mynafval inhou, onderspeel almal die waarheid. Selfs Boyce betwyfel Mariette se aanhaling oor die verslag wat sê dat tot soveel as 6 miljoen mense hierdeur geraak word. I'm not too sure about the statistics and where those statistics come from. We've not done measures in terms of the populations and demographics. But what we are working on is to actually identify the areas themselves and in collaboration with the municipality to then work out mechanisms for either relocation of those individuals to appropriate other facilities or to then rehabilitate those facilities appropriately. En nou hulle aan om ons te troos. Mariette sê dis een van die groot redes vir haar bedanking, die feit dat die NNR selfs vir die parlementêre portefeulje komitee gelieg het en die indruk probeer skep het dat daar meer gedoen word as wat die geval is. Ek het gesit op die bestuurskomitee van die aanspreek van hierdie remediering van die Wonderfonteinspreidse radiologiese prioriteitsareas. En die hoofuitvoerende direkteur van die nasionale kernreguleerder het aan die publiek beloof dat dit is vir hom van absolute prioriteit en dat hy dit sal aanspreek by die minister. Hy is verantwoordelik teenoor die minister vir die remediering van dit. Intussen het die kernreguleerder weggestap van hierdie remedieringsprogram. Hulle het bedank as voorsitter van hierdie remedieringsbestuurskomitee. En dit voel ek dan was 'n wanvoorstelling gewees aan die minister of aan die parlementêre portfolio komitees om te sê hulle neem 'n leidende rol indien hulle nie meer dien as voorsitter nie. We've not resigned. We've not walked away from that steering committee. I don't know where Mariette gets that from. Are you still chairing it? Well, we are still essentially, technically still chairing the Wonderfontein-Spruit Technical Committee. The arrangements at the moment are that until we find a replacement for the NNR in terms of the chairing of that particular team, we essentially continue to be responsible for coordinating and convening that particular task team. So for that reason, we still are pretty much facilitating the implementation of the issues pertaining to the task team. Wat my ook kwel is die feit dat by die parlementêre portfolio komitee is gesê dat die hele Theodorskag informele nedersetting is hervestig. Net 13 huise is hervestig. Well, that's not true because I have physically and personally been in that particular community.
and we have actually ensured that there is nobody who remains on the tailings itself. They have been moved out of the tailings where the settlements were. They are not very far from where the tailings are, but they've been relocated from the hotspot. Met die uitsondering van die keer wat die NNR die rooi mure ingestuur het hulle eintlik reg deur die hele krisis nog 'n baie lae profiel gehou. En skielik, nou nadat Mariette bedank het van die raad af en dit weer 'n hele klomp media aandag ontketen het, is daar weer aksie. En soos altyd is dit by Theodorskag en nie by die ander plekke nie. Nou is hier 'n nuwe plan. Hulle gaan nie meer die res van die mense skuif nie, maar eerder die hoop wegneem. And that was our initiative. We're under no obligation to actually engage in those kind of activities, but we have gone so far just to show our concern for the protection of the public. Om die hope weg te neem is verseker 'n langtermyn oplossing, maar dit gaan jare vat. En intussen is hier nog steeds duisende mense wat daagliks blootgestel word aan die radioaktiwiteit. Dis amper asof die regering bereid is om maar net statisties 'n sekere persentasie van die mense af te skryf. En dis waar Mariette Liefferink se pyn lê. Ek dink weens die wantroue wat opgebou is deur baie jare van beloftes wat nie uitgevoer word nie, is daar skeptisme. Ek is skepties, maar terselfdertyd wil ek glo. Hulle het 'n definitiewe paradigmaverskywing gemaak. Ek dink ek is nie 'n fatalis nie, ek is altyd optimisties en ek hoop die verskil wat hulle gaan maak, gaan permanent wees. Dit het met ander woorde nie 'n flash in the pan benadering gaan wees nie. Hier was eintlik nie tyd om in die helfte van Mariette se redes vir haar bedankings as raadslid by die NNR in te gaan nie. Maar hoewel haar gewetensstem verseker 'n gat gaan los in die besluitnemingsprosesse vorentoe, was dit nie vir haar eties moontlik om langer daaraan te bly nie. Sy is net te bewus van die lyding van die mense op die grond. En dalk kan sy nou weer as voltydse aktivis meer doen om die slakkepas waarteen dinge gebeur aan te jaag. Ek dink dit is my hoofdoel. Dit is net dat daar geregtigheid moet plaasvind en dat die regeringsorganisasies, die departemente wat daai mandaat het om dit uit te voer, dat hulle mandaat moet uitvoer. Want dis hulle enigste verweer. En wanneer sulke mense nie 'n stem het nie, moet iemand vir hulle praat. En ek sien myself as die een wat vir hulle praat. En al maak ek dan nou maar net 'n klein verskil, ten minste het ek 'n verskil gemaak. Ek bedoel, selfs al is dit net die 13 huise van Theodorskag wat verskuiwe word, is dit 'n verskil. En dis 'n presedent wat gestel was. Isabelle Gransie het haar foto's by die Sunset Dam in die Nasionale Nuclear Wildtuin geneem. Sy dink dit was 'n geveg tussen twee mannetjies. Daarna het 'n derde likkewaan die batalje dopgehou, maar nie betrokke geraak nie. Sy vertel, soos die foto's wys, dat die bekleierery nogal vurig was en sê die kleinste een kon later ontsnap en weghardloop. Dit is inderdaad 'n tweegeveg tussen mannetjies, maar nie tot die dood nie. Dis 'n magstryd om baaskap van 'n tuisgebied te kan wen. Die soort konfrontasie begin gewoonlik met 'n aggressiewe afwysery en as dit nie werk nie, gaan dit oor na stoeiery en karnuffel. Tydens 'n besoek aan die Erindi reservaat in Namibië het Dion de Tooi foto's geneem van 'n baie groot krokodil wat 'n ander een van omtrent 2 meter in lengte so by 'n damwal vang. Nog 'n krokodil het sy opwagting gemaak en saam met die grootte die slagoffer verslind. Nou Dion vra, is dit normale gedrag? Dion, sulke gedrag is bekend. Meer bekend is dat groot krokodille baba krokodille sal vang en vreet. En die krokodilma moet bond staan om haar kroos teen sulke kannibalisme te verdedig. Hoekom grootes mekaar toetakel en opvreet, is daar 'n paar menings. Bevolkingsdruk, mededinging vir prooi en paringsregte, of sommer net omdat krokodille kort van die meur is. Johan en Naomi, hulle het nie hulle van gegee nie. Sy tuin is die tuiste vir 4 Kaapse dwergverkleermannetjies, wat na bekendes vernoem is. Natalie de Tooi, Chris Chameleon, Koos Kombuis en Helen Zille. Ek weet nie wie van hulle hierheen is nie, maar hy of sy se rug is die rusplek
van 'n boomsprinkaan. Ons kykers dink die verkleermannetjie en sprinkaan leef rustig en vredelievend saam. Dis 'n gawe gedagte, maar onwaarskynlik. Daar's geen emosionele verhouding tussen verkleermannetjies en sprinkane nie. Hierdie verkleermannetjie sal kleiner sprinkane vang en vreet. Ek dink die verkleermannetjie sit so passief omdat die groot sprinkaan hom intimideer. As ek roerloos bly sit, gaan die laspos my nie raak sien nie. Het jy al aandagtig gekyk hoe swaalkies nes bou? Met watter soort ywer en met watter tegniek? John Hartman van Pyramid het oor 'n verloop van dae 'n video-opname gemaak van hoe klein gestreepte swaals woeker. Honderde klein modderballetjies is die een na die ander nes toe gedra en daarso met speeksel gemeng en dan met vinnige kopbewegings gepleister. Dit kan soveel as 7 weke se werk verg om die bakkievormige nes en ingangtonnel te vorm wat daarna met grassies en vere knus gemaak word. Die huisswaals en kleinstreepswaals in Europa bou glo net hulle nesies in die oggend en die res van die dag is hulle op soek na kos. Dit gee die oggendse bouwerk kans om droog te word voor hulle verder bou. Maar hier by ons word dwars deur die dag gebou. Ek meen dis omdat dit warmer is en die modder gou genoeg droog word, maar dis net my raaiskoot. John se tweede video bydra is van die oranjebors boslaksman, iets wat jy nie gaan sien as jou adres in die suide of binneland is nie. John moes so tussen deur die takkies en blaartjies mik om sy prentjies te kon kry. En hierdie is die wyfie, en toe kom spog die mannetjie opgedres in sy dieper kleure. Dis 'n mooi voëlsoort hierdie. Hy lyk baie soos sy familielid, die spookvoël, en dis dalk die geval dat die een die voorkoms van die ander naboots. Maar wie vir wie? Die maklikste manier om die oranjebors boslaksman van die spookvoël te onderskei is aan die laksman se geel voorkop en die wenkbroue. In ons streek is die goudsnip se verspreiding meer algemeen in die noorde en ooste, maar in die Wes-Kaap is daar klein geïsoleerde bevolkings. Soos in die moerasagtige gebied aan die buitewyke van Woester. En dis waar Dani Kemp hierdie pragtige waadvoëlsoort gefotografeer het. Dis 'n skaars voël om te sien, eerstens oor die beperkte verspreiding en omdat hy so skie is. En as hy dink gevaar dreig, draai hy sy rug op jou. En daai rug is so goed gekamoufleer dat jy hom gaan miskyk. Die goudsnip is die enigste waadvoël naas die langtoon waar die wyfie met meer as een mannetjie paar. Sy loop vry by almal, lê haar eiers en dan moet die pa alleen die kroos groot maak. Daar was 6 goudsnippe by hierdie lokaliteit. Hulle loop of alleen, of as broeipare, of as klein groepies, maar in 'n plek so Senegal, waar hulle ook voorkom, kan groepe van tot 100 gesien word. Dankie vir Canvas en Tent wat elke week se prys van 'n gazebo, 2 stoele en 'n koelsak borg. En ook die groot jaareindeprys van omtrent R150.000 se kampgoed en 3 nagte se verblyf in die Springbok Lodge. Ek groet tot volgende week. Totsiens. Ek dink dit maak nie saak wat ons afneem nie, ons kan eintlik nooit vir die mense regtig kan wys onder watter omstandighede hierdie mense leef nie. Net nou by die stof en die grond tref en die gevaar wat ons weer dit inhou.